En te baie welkom terug by nog 'n geleentheid waar ons as gelowiges ook op so 'n unieke nuwe tipe manier ook nog steeds die Here kan loof en prys. Nou geliefdes, u weet ons verlang verskriklik baie na u en ons is so opgewonde om te kan deel dat ons wel weer mag begin met eredienste. Maar ons het besluit om hierdie week nog vas te hou met die virtuele manier van eredienste en dat ons van volgende week af weer eredienste gaan hou hier in ons kerkgebou. So ons herinner en ons vra dat u sommer so deur die loop van die week net kontak sal hou met die kerkkantoor se selfoon en dat ons op so 'n manier dan ook vir u alle kennis name sal deurgee. Maar so kom verwelkom ons vanoggend elkeen van u wat ook na hierdie boodskap kom luister. Ons kom welkom, verwelkom u om te sê welkom hier by ons. Mag dit vir u voel asof u vanoggend in die kerk sit, asof u vanoggend saam met mede ander gelowiges bymekaar is en om die Here se naam te kan loof en te kan prys. Daarom wil ek vanoggend sommer dadelik begin om vir u 'n baie mooi gedeelte te kom lees. Ek wil vir u kom lees uit natuurlik die kortste gedeelte, die kortste Psalm. En dit is Psalm 117. Hierdie Psalm is so mooi en dit kom sê so baie vir my. Ons lees: Prys die Here alle nasies, loof hom alle volke, want sy liefde vir ons is sterk, aan sy trou van die Here is daar geen einde nie. Prys die Here. Met hierdie woorde, liewe gemeente, wil ek dan ook vanoggend vir u kom groet. Ek wil vanoggend vir u kom sê, genade en vrede van God ons Vader af, wie se beloftes ons kan aan vashou. Genade en vrede van God ons Vader ook, weer 'n keer, vir wie se genade so groot vir ons elkeen is. Genade en vrede van Jesus Christus, die Seun van God, wie vir ons kom wys het wat liefde, respek en omgee beteken. En genade en vrede van God, die Heilige Gees, wat vir ons kom help en ons kom lei in die lewe. Mag dit dan so wees, geliefdes, dat jy ook so die genade en die liefde van die Here ontvang. Kom ons bid saam, voordat ons dan vanoggend ook gaan saam lees uit die woordheid. Ons Hemelse Vader, Here, wat 'n groot voorreg is dit nie, om vanoggend weer uit die woord uit te kan lees, die boodskap te kan ontvang, en ook so dit prakties in ons lewens kan maak. Dankie Here vir die voorreg, dat ons sommer net ook soos wat ons is, soos wie ons is, na U toe kan kom. Ja Here, ons weet dat ons baie uitdagings in die lewe het, en dat 2020 alles vir ons kom verander het. Nou bevind ons onsself eintlik al in 2021, Here. En so kan ons nog steeds met alle uitdagings rus en vrede by U vind. Dankie vir die voorreg dat ons mag deel hê aan die genade wat U vir ons gee. En mag hierdie genade groot wees vandag vir ons elkeen. Mag dit groot wees dat ons ook U woord en die boodskap kan ontvang. Dit kan gaan uitleef om aan ander mense verskil te maak. Daarom sit ons by U. Ons kom luister na U. Ons kom hoor wat U vir ons wil sê. Amen. Liewe gemeente, vanoggend wil ek graag vir ons lees uit Handelinge 5 uit, vers 1 tot en met vers 11. En dis 'n baie bekende gedeelte. Ek glo u het dalk al gehoor hiervan. Ons lees dit baie keer vir kinders en ons leer dit ook vroeg al, hierdie verhaal van kinders. Maar vandag wil ek graag ook hieruit preek en wil ek vir u 'n boodskap daaruit bring. So daarom wil ek hê dat u saam met my moet lees uit Handelinge 5 vers 1 tot 11. Maar daar was ook 'n sekere man, Ananias en sy vrou Safira, wat 'n eiendom verkoop het. Met die medewete van sy vrou het hy van die verkoopprys vir hulle self agtergehou en net 'n gedeelte daarvan gebring en vir die apostels gegee. Petrus sê toe vir hom: Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal om vir die Heilige Gees te lieg en van die verkoopprys van die grond vir jouself agter te hou? Die grond was mos joune, en toe dit verkoop is, kon jy met die geld gemaak het wat jy wou. Wat het jy besiel om dit te doen? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Toe Ananias dit hoor, het hy dood neergeval, en al die ander wat dit gehoor het, het baie bang geword. 'N paar van die jonges het nader gekom, hom toegedraai en begrawe. Omtrent 3 uur later het sy vrou daar aangekom, onbewus van wat gebeur het. Petrus vra te vir haar: Sê vir my, het jy die grond vir soveel verkoop?
Ja, sê sy, vir soveel. Toe sê Petrus vir haar, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here uit te tart? Die mense wat jou man begrawe het, is nou net weer by die deur, en hulle sal jou ook uitdra. Sy het onmiddellik voor Petrus dood neergeval. Die jong manne het ingekom, gesien sy is dood, en haar by haar man gaan begrawe. Die hele gemeente en al die ander mense wat hiervan gehoor het, het baie bang geword. Geliefde, so lees ons vanochtend tot so ver. Liewe gemeente, ja, soos wat ek gesê het, glo ek dat ons elkeen ken hierdie verhaal baie goed. En dit wat in hierdie verhaal gebeur, skokke mens dalk 'n bietjie, of dalk dit skok ons nie te veel nie. En hoekom sê ek dit skok ons nie te veel nie? Geliefdes, want ek dink ons kan ietsie hiervan vereenselwig met die omstandighede waarin ons onsself bevind hier binne in Suid-Afrika. Ek dink iets van hierdie gebeurtenisse is so bekend hier in Suid-Afrika. Ja, ons het juist laasweek gehoor hoe geskok die minister van onderwijs was, omdat daar meer as 400.000 miljoen rand verdwyn het. Ons hoor ook gereeld hoe plaaslike munisipaliteite te kennis maak dat hulle bankrot is, maar dat die geld nog steeds wat inkom verdwyn. Ons hoor ook selfs hoe groot besigheidsmanne baie keer maar geld verduister. Ja, geliefdes, geld kan een van twee dinge wees. Dit kan een goeie ding wees of dit kan een slechte ding wees. Maar geld kan soms, soos wat het goed is, ook baie gevaarlik wees. Ons allemaal het toch geld nodig in die lewe om te kan oorleef. Niemand kan daarteen strei nie. Maar so kan geld ons ook baie keer blind maak. So kan geld baie keer maak dat ons verkeerde besluite neem. In Handelinge lees ons spesifiek van die verhaal van Ananias en Safira. En ons lees hier hoe hulle eintlik ook bedrog gepleeg het. Bedrog teenoor die kerk. Ja, hierdie gemeente in Jerusalem was 'n nuwe gemeente gewees, wat eintlik soos wat ons nou vandag se jongmensstelsel sê, baie vars was. Ja, hierdie gemeente het nog nie ten volle sy voete gevind nie. Hierdie gemeente se bestaan was redelijk nog nuut gewees, omdat deur die vervolging van Christene, dit eintlik 'n nuwe gemeente was. Omdat baie gelowiges vervolg is, omdat hulle Christus aanbid het, en hom geglo het, het dit ook beteken dat hulle vervolg is vir hulle lewe. En daarom het hulle gevlug, en met die vervlugting het die evangelie ook versprei, en dis hoe die kerk reg oor die wêreld gegaan het. Maar ja, geliefdes, hier staan ons, en besef ons, wat met Ananias en Safira gebeur het. En binnen in hierdie gemeente, laat hierdie gemeente baie bang achter. Die gemeente weet nie precies wat om met hierdie saak te doen nie. Maar kom ek verduidelik vir jy eintlik mooi wat hier gebeur het. Petrus was die leier van hierdie gemeente, wat eintlik maar vandag, soos wat ons al sê, die dominee was. Ja, Petrus het leiding geneem as ook apostel, en daarom het Petrus natuurlik die gemeente gelei hoe om te leef, hoe om gelowig te wees, wat reg is en wat verkeerd is. Een van sy groot doele was juist gewees om die gemeente te leer, om ook hierdie sonde waarin gemeentelede geleef het, die gelowig is, dat hy hulle 'n einde daaraan kon bring. En nou, toevallig was Ananias en Safira maar voorbeelde gewees hiervan, 'n voorbeeld van hoe hulle verkeerd geleef en opgetree het. En hulle verkeerde optrede was hy gewees teenoor Petrus as sulks as dominee nie. Hulle het verkeerd opgetree, omdat hulle as te ware teenoor die kerkse beginsels verkeerd was. Soos wat ons gelees het, het Ananias en Safira se bedrog, maar selfs ook hulle daarop volgende leen aan Petrus, eintlik die straf oor hulle self beteken. Want omdat hulle gejok het teenoor die kerk en teenoor Petrus, het God hulle gestraf met die dood. Ja, Petrus het eintlik so mooi vir Ananias verduidelik in vers 4, soos wat ons gelees het, dat toe hulle grond verkoop het, hulle enige iets daarmee kon doen. Hulle was nie verplig om die geld vir die kerk te gee nie. Nee, dit was hulle eie keuse, hulle vrye keuse. Ja, hulle kon maak, soos wat ek gesê het, enige iets daarmee. Maar dit is hulle wat gekies het om eintlik voor te gee dat hulle baie godsdienstig is. Dit is hulle wat gekies het om te sê dat hulle baie vrygewig is en dat hulle al die geld van die grond wat hulle verkoop het vir die gemeente gegee het. Ja, daardie oneerlikheid, daardie manier hoe hulle voorgegee het,
is eigenlijk die zonde wat teen die beginsels van die kerk gegaan het, van die gemeente. Daarom kom God en kom ontmasker hy dit wat hulle gedoen het en kom straf hy hulle met die dood. Ja, lieve gemeente, uit hierdie verhaal kan ons baie van mekaar sê. Ek denk een van die dinge wat ons vandaag van mekaar kan sê, is ons lees ietsie raak van een manier van skynheiligheid baie duidelijk raak. Skynheiligheid gaan teen die grein van die evangelie. God hou niks daarvan nie. Nee, God duld het glad nie en ons sien dit baie duidelijk in hierdie verhaal raak. Ons sien raak dat die gemeente in Jerusalem selfs met ons nog steeds vandag groot eerbied vir God he. Ons lees op ander plekke ook hoe God glad nie sulke manier van optredes goedkeer nie. In Jesaja 57 vers 11 en tot 13 lees ons die volgende. Ons lees, vir wie was jy so bang en bevrees dat jy vals geword het? Jy denk nie meer aan my nie, jy steer jy nie meer aan my nie. Ek het lang geswyg, toe jy my nie meer gedien het nie, maar nou sal ek jou skynheiligheid aan die kaak stel. Alles wat jy gedoen het en jy gode sal jou nie kan help nie. As jy om hulp roep, moet jou spulgode jou kom red, maar een wind waai hulle allemaal weg, een eie liggie vat hulle weg. Maar wie by my skuil, sal die land besit en my heilige berg as hy een eiendom ontvang. Ja, geliefdes, selfs hier in een gedeelte van die Ou Testament lees ons hoe belangrijk dit vir die Here is dat ons aan die Here gehoorsaam moet wees. Hoe belangrijk dit vir die Here is dat ons eindelijk sal besef wat vir hom goed is en dat ons moet streef om daarvolgens te leef. Want as ons kies om nie gehoorsaam in die Here te wees nie, beteken dit dat ons gestraf word. Beteken dit eintlik as te ware dat ons, ek wil sê, ongehoorsaam is en dat die Here op so'n manier ook nie daarmee tevrede is nie. Maar skynheiligheid, skynheiligheid is eintlik ook so gekenne hier in Suid-Afrika. Ons allemaal ken iewers 'n Pinocchio as iemand. Ons allemaal weet van mense wat so leef. Maar sjoe, eindelijk breek dit my hart vanochtend om hier te kan staan en te kan sê dat dit so gekenne is in Suid-Afrika. Geliefdes, dit breek my hart om vanochtend hier te kan staan en sê dat dit die waarheid is. Ja, ons beleef so gereeld in hierdie tyd hoe mense eindelijk maar oneerlik is en dat mense so gemakkelijk daarmee is. Het is hartseer dat ons vanochtend hier moet staan en sê, dat mense kom en sê, maar dit is maar wie die lewe is, hoe die lewe is, dit is maar deel van wie hulle is, en dat hulle nie eers skaam daaroor is, om so te leef nie. Geliefdes, jou mense se gedrag het maar verander, mense se gedrag het baie ver, van dit wat God wil hê ons moet wees en moet doen, afgegaan, weggegaan, maar toch is dit mense se gedrag en optredes wat nog steeds vir die Here die belangrikste bly. Paulus is vir my baie mooi voorbeeld, en ek het dit al baie in preke gesê, en vanochtend wil ek het weer een keer sê, maar Paulus se voorbeeld is vir my so kostbaar, want Paulus, as een navolger van Christus, het altyd eerlik sy hart uitgeleef in die wêreld. Hy was eerlik oor hoe hy gevoel het, wat hy beleef het, wat hy gedink het, wat hy gesien het. Maar ten spyte van hoe hy eerlik was, het dit nooit oor homself gegaan nie. Dink maar net hoe hy in die tronk was. Binne daar die walglike omstandighede, geliefdes, het sy briewe aan gemeentes nie gegaan oor hoe sleg dit met hom gaan nie. Nee, dit het nooit oor homself gegaan nie. Hy het altyd sy fokus op ander mense gehad, op gemeentes, en sy fokus was baie sterk geweest om juist medegelowiges te help, sodat hulle in hierdie wêreld op die regte pad kan bly, sodat hulle sal kan oorleef in 'n wêreld wat boos is, sodat hulle as gelowiges kan versterk om ander gelowiges ook by te kan staan. Ja, Paulus kan ons eintlik maar vir mekaar sê, het homself vir Christus aan ander mense gegee. En deur sy manier van lewe is dit een van die mooiste voorbeelde wat daar is. En nou lees ons hoe dit ook hieroor geskryf word. Ons lees oor die hartseer skok dat Ananias en Safira eintlik ook liefdeloos teenoor die Here opgetree het. Hulle was nie vol liefde in dit wat hulle gedoen het nie, maar liefdeloos.
Ons kan eigenlijk van mekaar sê, hulle het opgetree om te sê dat hulle ja nie meer ja was nie, en hulle nee nie meer een nee nie. En dan denk ik sommer dadelijk weer in ons omstandighede hier in Suid-Afrika. Ek besef, ons ja is nie meer een ja nie. Ek besef, die mense woord beteken feitelijk niks meer in vandagse tyd nie. Want op wie se woord kan jy vandag staat maak? Wie se woord kan jy vir jezelf vat en daarop vertrou? Ek het 'n bed vir Katrein gekoop. En geliefdes, die hartseer saak is, ek wag al 5 maande vir daardie bed. Ja, sy slaap nog steeds in 'n kot, maar hooplik een van die dae verander dit. Die hartseer saak is, mense se woord is nie meer hulle woord nie. Ja beteken nie meer ja nie. En as ons ja nie meer 'n ja kan beteken teenoor mede mense nie, of dit nou 'n gelowige is of 'n nie gelowige, wat beteken ons ja dan teenoor God? Het ons ja teenoor God enigszins een betekenis? Ek denk vanochtend se boodskap is nie een boodskap waar ons na ander mense kan kyk en ander mense kan bemoedig nie. Ek denk vanochtend se boodskap is juist een boodskap waar ons een bykie self onderzoek sal kan doen. Waar ons een bykie net na onszelf kan kyk, kan nadink oor wie ons is, wat ons bereik het in die lewe en hoe ons dit bereik het. Jou denk een bykie na aan jou eie persoonlijke lewe. Val jy dalk, geliefde, onder die vaandel om te sê dat jou ja nog steeds een ja beteken in hierdie wereld? Of is jy dalk skuldig daaraan om te sê dat jou ja kort verander na een nee toe? Of na een wag een bykie? Of is jy die een wie se ja ook verander omdat jy oneerlik is? Omdat jy self ook selfsugtig is. Geliefdes, ek dink het is nodig dat jy jyself ook daardie vraag moet afvra. Was jou ja en is jou ja nog steeds 'n ja, toe jy daardie dag voor in 'n gemeente gestaan het en kom bely het, dat jy 'n kind van die Here is? Was en is jou ja nog steeds 'n ja, toe jy die dag trou kom beloof het aan jou huweliksmaat? Was jou ja en is jou ja nog steeds vandag 'n ja, toe jy ook voor in die gemeente gestaan het en jou kind laat doop het en kom beloof het om jou kind te kom leer van die Here en om jou kind te leer om 'n passie vir die Here te kan hê? Was jou ja 'n ja en is dit nog steeds 'n ja, die dag toe jy ook voor hier in die kerk gestaan het en as 'n kerkraadslid bevestig is in 'n gemeente waar jy die verantwoordelikhede dalk ook in ag moes neem en dit moes verantwoordelik nakom? Was en is hier die voorbeelde van geleenthede waar jy ja antwoorde moes gee? Is dit nog steeds 'n ja of het dit al intussen 'n bietjie verander? Want liewe gemeente, vanoggend wil ek eintlik vir u kom sê, hier die antwoorde wat jy gegee het, dit was dalk wel voor mede gelowiges en geliefdes. Maar geliefde gemeente, hier die antwoorde wat jy gegee het, het jy voor die Here kom maak. Het jy eintlik 'n belofte kom aflê om te kom sê, ek kom sê ja vir hierdie dinge. Ja vir sy genade, ja vir sy sorg en ja vir sy lyding. Die Bybel leer ons so intensief oor hoe belangrik dit is as dit kom by ons beloftes wat ons ook aan die Here maak. Ons lees bijvoorbeeld ook in Prediker 5 vers 3 en 4 daarvan. Ons lees waar daar staan, as jy aan God die gelofte gedoen het, moet jy nie versuim om dit te behaal nie. Hy hou nie van ligsinnige mense nie. Wat jy beloof het, moet jy betaal. Dit is beter dat jy nie beloof nie, as dat jy beloof en nie betaal nie. Jouself in Jakobus 5 vers 12, die tweede gedeelte lees ons ook. As jy ja sê, moet dit ja wees. As jy nee sê, moet dit nee wees. Dan sal jy nie veroordeel word nie. Geliefdes, ek kan nie anders as om maar weer 'n keer 'n vraag te vra nie. En hierdie volgende vraag wat ek wil vra is, as dit so belangrik is dat my ja 'n ja moet wees, hoekom moet my ja 'n ja wees? Hoekom moet my nee 'n nee wees?
En dan, terwijl ik die vraag vir u vra, dan antwoord dit my sommer self. Ek kan nie help nie, maar as om dadelijk ook aan die Here te dink, deur om hierdie vraag ook vir myself te vra. Want God se ja, bly ja. God se nee, bly nee, geliefdes. En Jesus het dit selfs ook in sy heel eerste preek vir ons kom leer. Daar gedurende die bergpredikasie wat ons lees in Matteus 5, lees ons spesifiek waar Jesus kom sê, laat julle ja eenvoudig ja wees en laat julle nee nee wees. Ja, dit is belangrik vir die Here. Ons ja moet 'n ja wees. Ons nee moet 'n nee wees. En dit beteken eintlik dat ons moet kan vertrou word deur dit wat ons vir mense antwoord. Ons moet verantwoordelikheid neem deur dit wat ons vir mense antwoord. Want hoekom? Hoekom moet ons ook soos die Here vas staan by ons ja en vas staan by ons nee as ons nee sê? Geliefdes, dis eenvoudig, omdat ons in verbondenheid met hom is. Want dit is deur te sê dit wat ons sê en dit wat ons doen, geliefdes, dat ons eintlik terugkom na hierdie gedagte van wat werklik ons geloof in God beteken. Want met geloof kan ons nie anders nie, maar is om werklik ook saam respek ook te kan hanteer. Iemand het eens die volgende geskryf en het bly altyd by my. Iemand het gesê, geloof is om jou hoop op God te stel, te verwag wat hy beloof. Dit is ook om na hom te luister en aan hom gehoorsaam te wees. Ja, liewe gemeente, ek kan dit nie eintlik anders stel nie. Want geloof is dood eenvoudig om God lief te hê. Geloof is dood eenvoudig om God se liefde in hierdie wêreld te gaan uitleef. Die Bybel leer ons 'n intens stor van. Die Bybel kom leer ons dat die eerste en die grootste gebod is liefde en dat ons God met alles in ons moet lief hê. Selfs Paulus sê ook vir ons in 1 Korintiërs 13 en die grootste hiervan is die liefde. Dit is hierdie liefde van God wat maak dat ons as gelowiges ook juis dit wat ons sal doen in liefde sal doen. Dit maak dat ons ander mense sal respekteer, vir ander mense sal omgee, vir ander mense 'n glimlag sal gee. Dit maak dat mense ons sal vat vir ons woord, dat ons ja sal wees, dat mense ons daarvoor sal vertrou en respekteer. En ja, geliefdes, dit moet eintlik ons inspirasie wees. Dit moet ons dryfkrag in die lewe wees, want dit is die voorbeeld wat God vir ons kom gee. 'N Voorbeeld wat so mooi is van werklik die liefde en die omgee. En as ons streef om eerlik te wees, as ons streef om opreg te wees en om ander mense te respekteer, dan sal ons nie skuldig wees soos Ananias en Safira dat ons bedrog pleeg of oneerlik is nie. Nee. Dan is ons opreg teenoor God. Geliefdes, tog as ek na die wêreld kyk, dan kan ek nie indink dat die wêreld se beeld en se doel hierin is om vir ons as mense te kom leer om oneerlik te wees nie. Ek dink nie dit is die doel wat die wêreld probeer bereik binne ons as mense nie. Ek dink nie die wêreld wil absoluut met 'n doel vir ons negatief wees nie. Dit is binne hierdie bose wêreld waar soveel mense verlore is, waar soveel mense streef daarna om werklik eintlik iets te wil wees, dat hulle desperaat raak om alles te wil wees. Om raak gesien te wees as iemand wat wow is, in plaas daarvan dat hulle voor God sal besef, hulle klaar wow is. Gedurende my week, in die week, het ek ook met my een oggend oordenkings, jy spesifiek hier oor gepraat, oor hoe ons as mense moet streef daarna om te weet, ons is klaar waardig in die oë van die Here. So kom besef ek net weer 'n keer vanoggend, Ananias en Safira het nie hulle waarde in die oë van die Here besef nie. En as gevolg daarvan het hulle maar eintlik dom dinge gedoen. Hulle was oneerlik. Hulle was skynheilig. Hulle het 'n front voorgegee. En dit het vir hulle 'n duur prys gekos. Geliefdes, mag ons dus dan eintlik vandag so streef om
iets van door die gedachte van dit wat die wereld voor ons wil kom leer, dat ons kan opstaan daar teenoor. Mag ons niet marionette wees, wat maar niet doen dit wat die wereld doen nie, maar mag ons rarig vasthou aan dit wat die Heere voor ons kom leer. Sy eerlijkheid, sy genade, sy geduld, maar die belangrijkste, dat ons sal weet, dat Godse belofte een belofte bly, dat Godse belofte vast en zeker is, en dat ons daarop kan vertrouwen. Want God zal zijn beloftes nakom. God sê ja, bly een ja, sy nee, bly een nee. Mag dit voor ons die inspiratie wees, om ons leven ook so te kan leef. Amen. Lieve Here, dit is voor ons als gemeente voorreg, als gelovig is, om dan vanochtend hier bij mekaar te kan wees. En ja, Here, so kyk ons bykie na onszelf en ons raak soms so ongemakkelijk. Want ook weet ons is maar bykie skuldig aan dit, wat ons vanochtend ook gehoor het. Ook sit ons hier en besef, dat ons vir so lang in ons levens iemand probeer wees het wie ons nie is nie. Mag dit wees, Here, dat U ons sal vergewe vir dit wat ons verkeerd gedoen het, maar ook dat U ons sal lei naar die regte dinge, regte keuses, die regte passie in hierdie lewe. Dankie, Here, vir die voorreg dat ons as gelowiges mekaar mag inspireer, dat ons mekaar mag bystaan, dat ons ook by mekaar mag leer. Dankie, dat ons deel mag wees op so'n manier. Ja, so, Here, kom ons ook vanochtend na U toe. Ons kom bid en ons kom vra vir U, dat U ons ook U genade sal gee, dat U ons ryklik sal seën in dit wat ons doen, sodat dit 'n seën vir ander kan wees. Amen. Lieve gemeente, net 'n afkondiging of twee, soos wat ek in die begin van die erediens gesê het, is dit baie belangrik, dat u sal onthou dat van volgende week af weer die eredienste oop gaan wees. Soos wat u gehoor het deur meneer president, wat vir ons kom vertel het, dat ons net 50 persone in die eredienst mag hê, gaan daar uitdagings wees. So hou asseblief maandag die kennisname dop, wat deur die fone gebring sal word. Ek en dominee Benny sal 'n video maak, waar ons al die inligting deurgee. Maar so beteken het nie net dat daar kerk gaan wees nie, ons gaan ook begin met ons kategese. So vir alle jong mense, luister ook saam met julle ouers na hierdie video. Dan ook geliefdes, ons gaan voort om ook in die kerk weer Bybelskool te hou. Ons gaan dit nie meer oor Zoom doen nie. So daarom vra ons u en ons nooi uit om dan ook so saam met ons hier by die kerk te kom Bybelskool hou. Ons sal dan amptelik begin met Openbaring hoofstuk 1. Ons het nou in laas week het ons die inleiding gedoen, so u is welkom om by ons in te val in hoofstuk 1 van Openbaring. En ons gaan 'n geruime tyd daarmee besig wees, so kom kuier saam met ons by dit. Geliefdes, ja, en dan vir ons maar net weer vir u om te onthou om asseblief u kollekte, u dankdiens, u dankoffer ook vir ons in te betaal. En die bankbesonderhede sal na die erediens ook op die skyfies wees. Daarom wil ek vanoggend ook vir u kom groet. Ek wil u kom groet en ek wil u kom seën. Ek wil vir u kom sê, staan in verwondering oor wie God is. Staan in afwagting oor wat God gaan doen. Wandel hoopvol, want God is aan die werk. Daarom groet ek en seën ek u, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en selfs ook die gemeenskap met die Heilige Gees, is by elkeen van u. Amen.